Liewe vriende, baie dankie vir die geleentheid om met julle te gesels oor 'n groot feesjaar wat vir die Hervormde Kerk voorlê. Die eerste algemene kerkvergadering het in 1824 sitting geneem. Dit is 200 jaar gelede. En die kommissie van die algemene kerkvergadering het besluit om hierdie jaar deel te neem aan die feeste wat daardie geleentheid herdenk. 1824 is die begin van 'n formele kerkverband in Suid-Afrika. En ek wil graag vir u lees die titel lees wat die algemene kerkvergadering in 1824 gegee het aan die kerkorde wat hulle opgestel het. Daar het hulle gesê: "Algemene reglement vir het bestuur der Nederduitse Hervormde Kerk in Suid-Afrika." Ontworpen in de algemene kerkvergadering gehouden binnen Kaapstad op den 2 november van het jaar 1824. Daarom is het voor ons belangrijk om hier die twee eeuwen van kerkwees in Zuid-Afrika te herdenken. En daar bestaan verschillende moontlikhede hoe gemeentes daaraan kan deelnemen. Kerkrade wordt versoek om de eredienst so in te rig dat dit die gebeure van 2 November 1824 herdenk. Dan beplan ons ook 'n nasionale feesdiens wat in Pretoria sal plaasvind. Ons is ook ver gevorderd met 'n boek wat die titel het Geskiedenis van die Hervormde Kerk wat waarskynlik teen September 2024 beskikbaar gestel sal word. En wat die verhaal van die Hervormde Kerk oor die laaste twee eeuwe vertel, veral aan die hand van besluite van die algemene kerkvergadering. Dan beplan ons ook 'n konferensie vir lidmate en predikante, waarin kerkhistoriese ook sal deelneem. Dit sal waarskynlik in November maand plaasvind. Die konferensie word aangebied deur die Hervormde Theologiese College, die Sentrum vir Reformatoriese Teologie en die Kerkhistoriese Genootskap. Daar sal ook deurlopend artikels verskyn en het reeds verskyn in die Almanak en ook in die Hervormer en ander kerklike publikasies. Tans word die moontlikheid ondersoek om 'n junior algemene kerkvergadering te hou. In aanhalingstekens 'n algemene kerkvergadering waar ons jong mense by mekaar wil kry om te praat oor die toekoms van die kerk. Die ringsvergaderings van 2024 kan ook dit oorweeg om as deel van hulle agenda 'n kort gesprek te hê oor hierdie historiese gebeurtenis dat die kerk reeds vir twee eeue in Suid-Afrika besig is om 'n rol te speel en die evangelie van Jesus Christus uit te dra. 'n Moontlikheid sou wees vir die ringsvergaderings dat verteenwoordigers van ander reformatoriese kerke uitgenooi word, onder andere die NG Kerk wat natuurlik ook hulle geskiedenis terugvoer na 2024 toe, maar ook dogterkerke soos die Maranatha Reformed Church of Christ, want ons is almal lote wat uit dieselfde stam voortgespruit het. En dan laastens word die moontlikheid van 'n gesamentlike byeenkoms, 'n ekumeniese byeenkoms met ander kerke oorweeg en ondersoek dat dit ook 'n tipe van 'n simboliese algemene kerkvergadering of 'n simboliese sinode sou wees wat kon plaasvind. Met die paar opmerkings en die paar moontlikhede wil ek jy aanmoedig om hierdie jaar moeite te doen om betrokke te raak by die herdenking van die 1824 Algemene Kerkvergadering. Baie dankie dat u na my geluister het en totsiens.